So die finale stap hierso is nou om 'n deursnee regterhandsig te teken. Ek gaan sommer hierso 'n lekker snyvlak insit of 'n extra lyn bedoel ek. Reg nogal naby aan die skets sodat ek in hierdie spasie my tekening nog kan inpas. Teen 45 grade gaan ek hierso 'n konstruksielyn intrek waarna toe ek my punte heen kan vat. So ek gaan hierso begin eers met die driehoek en dan sal ek wanneer die 6-hoek is mos aan die agterkant. Nou ek gaan die oorspronklike punte eers opvat. So ek bring hierdie punt hierso op. Ek sien hy pas nou nie in die papier nie. Ek sal hom inmee daarso. Hierdie en hierso vat ek dan oor. En daai ene daar vat ek oor. So dis die 3 punte aan die voorkant. Ek gaan my papier so klein bietjie so moet opskuif. Ek gaan buitekant die raam moet teken. Ja, dit is hoekom mens maar so ver links, ek moes bietjie ver regs moes begin het. So ek gaan sommer daarso hom inteken en hy kom daarom net nog op my papier. So daai punt daarso kan ek dan net daar opvat teen aan die raam en dan bring ek hierdie punt seker goed gebeur maar en dan moet 'n mens maar daarmee werk. Reg, so ek bring daai punt daar oor en dan bring ek hier my driehoek oor. So wat dit onmiddellik daarso vir my gee is dan 'n driehoek wat ek dan as konstruksie net liggies intrek want ons teken 'n deursnee regterhandsig. So daar's ons my eerste driehoek dan geteken. Dan begin ek met my volgende ene, so ek bring daai ene daarso, bring ek dan ook reguit op boontoe. Maak sommer 'n merkie daarso, ek kan hom maar inteken daar. Dan die laaste punt. Is daai ene daar. Wat ek dan ook opvat daar. En dan die volgende is die middelpunt, daai verborgde besonderhede lyn wat ek dan ook opbring en daarso inteken. En dit is my tweede driehoek aan my regterhandsig. Reg, so daai ene is voor en daai ene is eintlik agter as ek dit nou so vat, maar hy gaan gesny word. So kom ons werk gou hierso met die snyvlak as 'n mens nou vat, as mens van regs af teken. So ons eerste snyvlakpunt hierso is hierdie ene hier. So as ek hom oorvat, trek hom liggies oor. Right, kan ek ook hom bereken deur as ek hierdie punt hierso merk en ek vat hom hierso op, dan behoort hy daarso by mekaar te kom. So hy lê op daai snyvlak daarso. So dit is dan my eerste punt van my punt wat dan of my hoek wat dan gesny word. So ook op die voorste driehoek, dis nou op die ander lyn, lê daai snypunt daar. So as ek hom horisontaal oorbring, dan gaan hy presies op daai punt daar lê. Reg, en dit is dan die 2 punte op hierdie snyvlak of hierdie driehoek wat ek hier voor ook het. My boansig wat ek dan kan gaan inteken. En dan sny ons mos daai een hoekie is mos afgesny en ons kry dan daai punt wat daarso lê en as ek hom nou hierso oor moet teken na hierdie punt toe en moet opvat boontoe, dan lê daai punt daar en dit beteken ek kan daai punt opteken tot daar. Reg, en dan het ons gaan ons volgende snyvlak gaan tot op daai punt van daai volgende driehoek. En as ek hom opvat, is dit daai enetjie daar. So ek kan hom dan oorbring na hierdie punt hier. So dit gaan daar wees. As ek hierdie ene hierso oorvat, daar lê hy daar. Reg, so daai punt is dan daar, maar hy sny ook op hierdie plat oppervlakte hierbo tot op daai punt daar. So as ek daai punt kom so net by die middel opvat tot daar. Dis op daai boonste hoek. Dan kan ek daai snypunt daar gaan inteken. So.
Hy gee vir my so diamantvorm en ek sny daarin en ek bring daai punt ook daardeur. En dit is dan my snyvlak vir my driehoek. So as ek nou my tekening moet inteken, gaan ek daai sien. Ek gaan hierso sien tot waar hy sny op daai hoek. Die ander stuk is weggesny. Hierdie is die hoek wat aan die agterkant is, wat ek nie kan sien nie, en hy is nog daar, maar ek teken hom as verborge besonderhede in. En hierdie punt hierso gaan dan 'n soliede wees tot op daai hoek onder. En ek trek daai punt daarin. Reg, teen 45 grade kan ek dan gaan arseer. Vat ons sommer uit die hoek uit. Reg, en daarso is my driehoek nou gearseer. So die volgende punte is om die 6 hoek te vat. Ek begin sommer hierso in die middel, daai onderste punt, bring hom af, en as ek hom opvat, kom hy net tot daar. Reg, so al die ander hoeke, ek vat eers die oorspronklike hoeke, dan sal ek my snyvlak op hom gaan merk, so ek bring daai punt daar, bring ek oor, vat hom tot daar bo. So dit gaan alles op hierdie lyn hierbo. En lyn met daai punte gaan dit val. En dan kan ek daai punt sommer eers net konstruksie afbring tot onder. Reg, die volgende hoek is daai enetjie. Dis nog die oorspronklike ene wat ek bring tot by die 45 grade lyn. En hy val daarso en ek kan hom dan liggies inteken ook tot daar. Volgende punt hierso, as ek nou afbring, is dit daai enetjie aan hierdie kant, wat ek oorvat tot op die 45 grade lyn, bring hom dan oor tot daar, en hom kan ek dan gaan inteken, konstruksie tot daar. Volgende punt is daai net daar, ons met 6 hoeke, al te saam afbring, so ek bring hom tot by die 45, wat hom op boontoe, daar merk ek hom, en dan teken ek hom liggies in daar. So dan het ek nog 2 oor, hierdie en hierso, wat 'n oorspronklike hoek is. Bring ek oor tot op die 45. Maak 'n merkie daar. En dan bring ek hom ook oor. Die laaste ene is die ene wat hierso teen aan die driehoek ons gelê het, bring hom oor. Wat hom tot bo en ek teken hom ook dan liggies in. Nou ja, mens kan altyd nommers gaan gebruik. As ek sy nommers gebruik, daai is 1, daai is 2, 3, 4, 5 en 6. As ek nou nommers sou gebruik, dan sou ek opgaan. Daai daar is 1, 2 is hierdie, 2 sal nou wees hierdie hoek hierso. 3 is die hoek hierso. 4 is hierdie en hier. En 5 is daai hoek daar. So hulle moet ooreenstem met mekaar. En 6 is dan hierdie hoek wat ek amper misgemerk het of verkeerd gemerk het altans. Right, so ons kyk nou na die snyvlak. Die snyvlak slaan hierso, jy weet reg deur op die op daai vlak daarso bo. So dit is daai punt en daai punt wat op daai boonste lyn gemerk gaan word. Ons kyk van regs af. So as ek dit gou wil inmeet, kan ek daai snyvlak daar bring, soos van daar af. So dis daai punt wat ek dan opvat boontoe en ek maak 'n merkie daar. Die volgende ene waar hy sny is dan daarso. Maak sommer 'n bietjie donker daar sodat ek net en ek maak 'n merkie daar. Right, so dit is dan my snyvlak wat ek daar het. Nou as ek my hoeke gaan meet, 5 is hierdie ene hier. So as ek hom opvat is daai 5. Die volgende ene hierso is 6. My volgende hoek wat ek het, dis hierdie ene hier wat hier opgaan, is hoek 4. Die volgende hoek is dan hoek 1 wat ek hier het.
Dis hoek 1. Dan sit hoek 3. En die laaste een is hoek 2. So dit maak dit maar net 'n bietjie makliker om nou my snyvlak te gaan uitmeet. So as ek nou hierdie punt hierso vat, hierdie is 2, kan ek daai punt net reguit afbring of oorvat na lyn 2 toe. So daar is my snyvlak. Die volgende een is op 5. So ek kan daai punt daarso, kan ek net horisontaal oorvat en ek merk hom op 5. Die volgende snyvlak is hier op 3. So hier is my hoek 3 en ek merk hom daar. So is op 3 na die skerppunte. En die laaste een hierso is hoek 4. Bring hom oor en daar is hy ook dan gemerk. So as ek nou my snyvlak moet gaan inteken, gaan ons hierso begin. Ons gaan teken tot daar. En dan kom hy van daar af, gaan hy deur hier na hierdie voorste punt op 4. En dan van 4 af, gaan hy oor na daai punt toe. En dan gaan hy na 2 toe. En dan slaan hy daar vas. Right, en hierdie snyvlak gaan ons sien. Ons gaan natuurlik hierdie hoeke op die kante gaan ons inteken. So daai is 'n buitelyn. Hierdie punt hierso, hoek 5 is weggesny. So hy bestaan nie. So daai punt daar teken ons in as 'n buitelyn en dan word hy verborge besonderhede hierso binne of agter daai skets. Hoek 6 daarso is aan die agterkant. So dit is 'n verborge lyn van reg van bo af al die pad tot hier aan die onderkant. Hoek 4 is ook is hierdie punt hierso. So hy is aan die voorkant. Hy gaan 'n soliede lyn wees daar, verborge lyn daar en dan solied weer. Hoek 1 hierso is 'n verborge lyn, hy is aan die agterkant. So ons teken hom as 'n verborge lyn in. En dan hoek 3 hierso weer is dan 'n buitelyn wat ons daar kan sien. Reg, so my arsering was net nou hierdie kant toe gewees. Hierdie keer ander kant toe, soos ek sê, dis 2 verskillende parte, 45 grade arsering. Dis maar net die regte manier. Reg, en as ons daarna ons skets kyk, ons kon nommers hierso op die driehoek ook gebruik het. Dit sou dit dalk ook makliker gemaak het, maar dit is dan hoe die antwoord dan lyk vir ons vraag 2 van vaste liggame. Hierna is dit dan die interpenetrasie en ontwikkeling waarna ons gaan kyk.